Ons begin hierdie week se episode op Stellenbosch met 'n cheap date. Hallo MK Campus, ek is Neil van Maties in Wilgenhof. MK het vir my 'n challenge gegee om in 1 uur met R50 'n date te probeer reël. Ons kyk of ek kan doen. Ek weet nie, het gaan moeilik wees, maar volg vir my. Okay MK, ek begin in 3, 2, 1. Ja, ek dink mat definitief. Ek beplan om botaniese tuine toe te gaan, so ek dink die mat gaan definitief moet saam gaan. Hierso. Speaker, goeie musiek. Eens kyk. Dis my kamermaat se. Hy weet nie daarvan nie, is beskuit. Vrywillige vriende, baie dankie. Ek het nou net die jag georganiseer. Ek probeer gou die sleutel kry, dan behoort ons op ons pad te wees. Jag, soos in Jaguar, toe nie so cheap date nie. Yes, ek voel soos 'n krimineel, ek probeer 'n kar steel. Nogal met chauffeur en al. Ooh, impressive. Alright, 27 minute is verby. Ek het uiteindelik die jag gekry. Ons gaan nou 'n paar Checkers toe, ek 'n bietjie 'n paar drinkgoedjies kry. Ek dink 'n kasie en 'n cracker kan ook werk. Kyk of daar goedkoop bottel champagne is. Kyk of ek dit kan doen. Ek is nou hier by Checkers. Ek gaan gou die paar goedjies probeer kry. Dis reg, ons gaan. Ons sê, okay, R48 op die kop. Perfek, let's go. Alright, daar's 8 minute oor. Ons is op pad botaniese tuine toe. So gou die goedjies neersit en regmaak en dan kan ons vir haar gaan haal. Ag moeder, mammie, oulike piknik. O, romanties. Okay, dis reg. Ek dink ek het alles reg gesit hierso. Ek sal nou soos jy aankom, sal ek die musiek begin speel. Crackertjies is reg, beskuit is reg. Ons drink goedjies, hier's nog gesmeer. Ek dink ons kan nog gaan haal. Soekie, waar is jy? Ja, voor dagbreek. Voor dagbreek. Okay, kyk in die straat vir die swart Jaguar. Oulik, sy lyk so verras. Bedankt, Jack. Lekker, lekker. Wat sê jy? Alright, Sulike. Ek het jou nou kom optel binne 'n uur. Sonder dat jy weet, het ek baie, baie moeite probeer doen. Dis hoekom ek so sweet. Ek weet nie hoe ek ruik nie, ek is baie jammer. Maar ek weet nie, ek hopelik lyk dit nie te sleg nie. Ek dink die dinge lyk mooi daarso. Jy moet maar vir my sê wat jy daarvan dink. Oh, die maties is moranties, jong. Cute. Wat dink julle, dink sy? Haar lucky day? Jep, sy lyk beïndruk. Alright, MK Campus, ons is hierso. Dinge lyk mooi, sy is gelukkig. Sy het klaargemaak met 1 minuut oor. Ek het presies R48 spandeer. Dit was 'n groot sukses, ek het dit baie geniet. Ek dink dis al wat julle vandag kan afneem.